Maar Jesus praat met 5000 en almal van hulle hoor hom. Hoe gebeur daai wonderwerk? Jy sien, ons konsentreer nie op daai goeters nie. Is dit nie wonderlik nie? Jy sien, kyk wat sê Johannes 6 vers 56. Kom ons gaan gou-gou soontoe. Johannes 6 vers 56. Hy sê, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die Vader my gestuur het en ek deur die Vader lewe, so sal hy wat my eet ook deur my lewe. En dit is nou hierso, toe hy nou hierdie goed sê nie, toe raas daai klomp Jode Fariseërs se koppe. Toe klap die tappers, want toe weet hulle nie wat gaan aan nie. Toe kom hulle en hulle kritiseer en hy sê, ja, maar hoe is dit moontlik? Is hy besig met kannibalisme hierso? Hoe moet ons sy vlees eet en hoe moet ons sy bloed drink? Wat gaan hier aan? En daar gaan die rooi ligte vir die manne aan. Jy sien, want hulle soek toe nou 'n fisiese koning om op 'n troon te gaan sit om hulle te kom rig. Maar wat baie ons, en vandag nog, besef hulle nie, dat Jesus het gekom. Jesus het gemanifesteer en Jesus se inclusive plan om die hele wêreld met hom te rekonsilieer en nie net Israel nie, het hulle nie gekop nie. Dit was te veel vir hulle breins om te verstaan. He who eats my flesh and drink my blood, he truly abides in me and I in him. Dit staan in die Nuwe King James. Huh? Kyk wat sê vers 66 van Johannes 6. Hy sê, van daai oomblik af, from that moment, many of his disciples went back and walked with him no more. Want dit was te hard vir hulle om te kop, om te verstaan. En nou kom Jesus, want ek dink hy het dit geweet, né? Nou kom Jesus en hy kom met die nagmaal. En aan die avondsmaal kom sit hy en hy vat die brood en hy sê, dit is my liggaam. Kom aan. Hoe word ek en jy deel? Mense, ek sê dit oor en oor en ek is 'n groot voorstander. Ek wil hê u wat hierdie video kyk moet weet. Ek is 'n groot voorstander van kerk toe gaan. Ek weet, die kerk is nie die gebou waarin ons by mekaar kom nie. Natuurlik weet ek dit, want anders sou die baar die kerk gewees het. Want ons hou die baarkerk. Ek hou in die baarkerk. Ok? Ek weet, die baar, die gebou, die stene in die sement is nie die kerk nie. Jy moet weet dat ek en u is die liggaam van Christus. Ons is die ekklesia, ons is die kerk.